Goeienaand, al ons dierbare geliefdes, baie dankie dat ik weer van hart tot hart met jou kan gesels. Het is wonderlijk om samen met jou te wees en ik hoop en vertrouw dat ik en jy vanavond somme baie dinge gaan leer en dat ons somme baie dinge aangaande die koninkryk van die hemele gaan saam besef. Ek het vir jou gesê dat die koninkryk van die hemele was die bedieningsboodskap van Jezus nadat hij uit die dood het opgestaan het, het hy 40 dagen gepraat oor die dinge van die koninkryk van God. 40 dagen. So ek dink as hy 40 dagen praat oor die dinge van die koninkryk van God, dan moet ek en jy aandacht skenk daaraan. Is dit nie so nie? Ek dink dit is so. Onthou ek het vir jou gesê dat dinge aangaande die koninkryk van God is nooit natuurlijk nie. Dis alles bonatuurlijk. Die koninkryk van God is een bonatuurlijke koninkryk, dis een koninkryk waar God heers. Ons het gister gepraat oor die soek eerst die koninkryk en alles sal vir jou bygevoeg word. Vanavond wil ek met jou praat oor die setel van die koninkryk, die plek waar ek en jy onszelf bevind. Maar ek wil een baie controversiële skrif met jou deel en dan die skrif vir jou verduidelik, want dis duidelik word hierdie skrif verkeerd vertolk, verkeerd verstaan, en ek hoop om te vertrou dat jy saam met my vanavond sal verstaan oor hierdie koninkryk in manifestatie. Want ek sê waar die koninkryk van God is, daar moet een manifestatie wees. Met ander woorde, daar moet tekens wees. Daar moet een hartsverandering plaasvind, mense moet het kan sien. Daar moet manifestaties wees van geneesing, want waar Jezus is, is hy die geneesheer. Daar moet verlossing wees, daar moet redding wees. Dit kan nie net een preekie wees wat jou in die slaap sus, en daar waar die gelowiges by mekaar kom en stap ons huis toe, dan sê ons, oeh, dit was baie mooi, maar wat het die ou nou eindelijk vir ons gesê? En ons gaan met ons selfe probleme huis toe, ons gaan met ons selfe sonde huis toe, ons gaan met onszelf de hartseer huis toe. By my werk nie so nie. Waar Jezus is, daar is die koninkryk, daar regeer hy, tot die voordeel van die mens. En ons het nou gisterand gesien, om die Here te dien, is een groot voordeel. Halleluja. Kom ons lees saam, ek en jy, een specifiek teks vanuit die Bybel, Lukas 17 vers 20, Lukas 17 vers 20, en ek en jy lees saam. En toe hy deur die fariseers gevra word, wanneer die koninkryk van God sal kom, het hy hulle geantwoord en gesê, die koninkryk van God kom nie met sigbare tekens nie. Hulle sal nie sê, kyk hier of kyk daar nie, want die koninkryk van God is binne in julle. Die koninkryk van God is binne in julle. Maar die eerste vers wat ek gelees het sê, die koninkryk van God kom nie met sigbare tekens nie. Nou verwys baie mense na die skrif om te sê dat die koninkryk van God is 'n stille koninkryk. Daar's geen sigbare tekens nie, daar's geen manifestasie nie. Maar dis nie wat die skrif sê nie en dis ook nie wat Jezus bedoel het nie. Kom ons kyk na die skrif. Die fariseers vra hom, wanneer die koninkryk van God weer sal kom. En hy het hulle harte geken. Hy het hulle harte geken. Hy het geweet dat hulle harte nie reg is nie. En wanneer ons na die Griekse taal kyk en die grondteks kyk, dan sal ons die woordjie paratereisis in daardie gesprek met daardie fariseers vind. Wat beteken dat hulle wil kyk, hulle harte soek na 'n kwaadaardige waarneming. Hulle wil Jezus hier vasvra, want jy sien, hulle is bang vir die Romeinse koninkryk. Die Romeine heers oor hulle, en hulle wil hom vasvra, wanneer gaan hier die koninkryk van God kom? Maar hulle weet goed, dat Jezus gesê het, die tyd is vervul, en die koninkryk van God het gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Maar nou wil hulle hom vasvat, nou wil hulle hom vasvra. En daardie is absoluut kwaadaardige observaties, wat hulle nou wil hê. Hulle wil hê, Jezus moet nou in 'n struik trap. Die Griekse werkwoord is paratereio, en dit beteken bose waarnemings. Hulle wou Jezus probeer vang hier. Die fariseers
het nie met suiwer harte gevra na die koninkryk van God nie. Daarom sê hy vir hulle, jy moet nie hier kyk of daar kyk nie, die koninkryk van God is binnen in jou gesetel. Die troon van God is gesetel binnen in jou, want Jesus het gesê, ek gaan by julle kom woon in julle harte. Psalm 93:2 sê, vas staan u troon van ouds af, van ewigheid af is u. Onthou gisterse boodskap. Hebreërs 1:8, maar die Seun, u troon o God, is tot in alle ewigheid. Psalm 47:9, God regeer oor die nasies en sit op sy heilige troon. Psalm 103:19, my gunsteling vers, die Heer het sy troon in die hemel gevestig en sy koninkryk heers oor alles. Maar hulle probeer om vasvra. En dan sê hy in Lukas 12:32, moenie vrees die klein kindertjie, want julle Vader het 'n welbehaag daarin gehad om aan julle die koninkryk te gee. Ons besit die koninkryk. En nommer 1 wil ek na jou toe kom vandaan en vir jou sê, ek is 'n koning en 'n priester in hierdie koninkryk. Ek is 'n koning en 'n priester. Die Bybel sê in Openbaring 1:5, en van Jesus Christus die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons liefgehad het en ons van ons sondes gewas het in sy bloed en ons gemaak het, nie gaan maak nie, gemaak het, konings en priesters vir sy God en Vader. Aan hom die heerlikheid en krag tot in alle ewigheid. Die apostel Petrus maak het vir my duideliker. Hy sê in 1 Petrus 2:9, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Dit is baie duidelik vir my, dat ek is deel van hierdie koninkryk. Op 'n ander plek in Kolossense skryf Paulus, en hy sê die volgende, ons is van die een koninkryk, na die ander een oorgeplaas. So die koninkryk het ek klaar deel aan. Ek het klaar deel aan hom. Ek is in die koninkryk van God. Die koning van die koninkryk leef in my. Halleluja! En ek is deel daarvan. Die vraag is net, wanneer het God besluit om my deel te maak van die koninkryk? Wanneer het God besluit, ek gaan deel wees van die koninkryk? O, dit is baie makkelijk. Dit is baie makkelijk. Die Bybel sê vir my dit baie duidelik. Hy sê in Efesiërs 1 vanaf vers 1 en ek lees dit vir jou. Jy kan dit op jou eie tyd, op jou eie teken gaan lees. Paulus, apostel van Jesus Christus, deur die wil van God, aan die heiliges wat in Efese is, en die gelowiges in Christus Jesus. Genade vir julle en vrede van julle, van God onse Vader, en die Here Jesus Christus. Geseend is die God en Vader van onse Here Jesus Christus, wat ons geseen het, met alle geestelike seëninge in die hemele, in Christus. Soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wêreld. Ek en jy is uitverkies voor die grondlegging van hierdie wêreld om deel te wees van 'n koninkryk wat nooit gaan ophou nie. Nooit, maar nooit gaan ophou nie. Hierdie koninkryk sal nie ophou nie. Ek is gebore om te regeer en te wen. Nie eendag nie, vandag hier op aarde. Die Here Jesus het aan my en jou in hierdie koninkryk gesag gegee oor die mag van Satan. Glooi dit, besef jy dit, weet jy dit? Die Bybel sê dit baie duidelik, en ek gaan dit vir jou lees, en ek wil hê jy moet nou baie mooi hoor wat ek vir jou lees. Die Bybel sê in Lukas, ek blaai gou soontoe, skuis dat ek nou so in die Bybel blaai, maar is my altyd lekker om die Bybel so te blaai. Hier is dit wonderlik geskrywe. Die Bybel sê vir my in Lukas 10 vers 19. Hy sê, kyk, ek gee aan julle mag om op slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand, en niks sê julle ooit skade doen nie. Niks nie. Het jy geweet dat die disippels was opdrag gegee om die koninkryk van God te verkondig en dat daar die koninkryk 'n fisiese manifestasie gedra het? Het jy dit geweet? Ek wil dit vanaand vir jou lees.
Die Bijbel sê in dieselfde hoofstuk, Lukas 10, en ek lees vir jou vanaf vers 9. Hy sê, en maak die siekes gezond wat daarin is, en sê vir hulle, die koninkryk van God het nabij gekom. Wat moet hulle doen? Hulle moet nie siekes gezond maak. Hulle moet die duivels uitdryf. En hulle moet vir die mense sê, luister hierso, die koninkryk van die hemele het gekom. Waar die koninkryk van die hemele is, daar is sigbare tekens, sigbare werke van God. Halleluja. Waar die Here werk, daar is sigbare werke. En ek wil hê, ek en jy moet het verstaan. God werk met sigbare werke. Die fariseers het om hier om die bos probeer lei, maar hulle kon hom nie vasvra nie. Hulle kon hom nie vaspraat nie, want hy is te wys om vasgevra te word. En ek wil hê jy moet verstaan. Jesus het gekom en hy het gesê dat die koninkryk van die hemele moet verkondig word en hy gaan het bevestig uit nog 'n skrif uit vir jou dat jy kan sien wat ek vir jou sê is die waarheid. Die Bybel sê vir my in Matteus 10 en ek lees vanaf vers 7, hy sê en gaan preek en sê die koninkryk van die hemel het nabij gekom, maak siekes gezond, reinig melaatses, wek dooies op, dryf duivels uit, julle het verniet ontvang, verniet moet julle het gee. Jesus loop en hy begin sy eerste preek en sy heel eerste preek is 'n wonderlike preek en daar die preek is die volgende. Ek wil net hê dat ons moet begin besef en verstaan dat ons kan in hierdie koninkryk tekens ervaar. Ek dink net dat ons moenie om die bos gelei word deur mense wat nie die woord van die Here werklik ken nie. Ek wil hê ons moet dit verstaan dat die Here se woord is ewig die waarheid tot in alle ewigheid toe die waarheid. En luister wat Jesus gesê het. Hy sê in vers 14 Markus 1 en nadat Johannes oorgelewer was, het Jesus in Galilea gekom en die evangelie van die koninkryk van God verkondig en gesê, die tyd is vervul en die koninkryk van God het nabij gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Maar ek wil jou verder vat. Lees saam met my die woord van die Here, Lukas 11. Lukas 11. 'N skrifgie saam. Jesus praat en hy sê vir hulle, vers 18, nee, ek lees vanaf vers 17, maar hy het hulle gedagtes geken, en hierdie bevestig nou, die kwaadwillige optrede van die fariseers, toe hulle vir hom vra, wanneer gaan hierdie koninkryk kom, sodat hulle hom kon aankla van hoogverraad, sodat hulle kon gaan, en vir die owerpriesters en die Sanhedrin gaan sê, Jesus is besig om 'n groot koninkryk hier op te rig teen die Romeine, nog 'n rede om hom toe te sluit, verraad, hoogverraad, en dis hoekom hulle dit vir hom gevra het. Maar waar die koninkryk van God is, moet daar tekens wees, tekens van liefde, bevryding, genesing, wonderlike aanvaarding, wonderlike verlossing, redding, en ook natuurlik, dat die Here ons daar sal oplig en verander. Die Bybel sê in Lukas 11 vers 17, maar hy het hulle gedagtes geken, en vir hulle gesê, elke koninkryk wat teen homself verdeeld is, word verwoes, en 'n huis wat teen homself verdeeld is, val. En as die Satan ook teen homself verdeeld is, hoe sal sy koninkryk bly staan? Want julle sê, dat ek deur Beelzebul die duivels uitdryf. Jy sien, Jesus het nou so pas 'n paar duivels uitgedrywe, en nou is hulle baie kwaad. Jy verstaan? Hulle is baie kwaad vir hom, en hulle wil nie, hy moet nou hierdie goed vir hulle verduidelik nie. Hy sê maar as ek deur Beelzebul die duivels uitdryf, deur wie dryf julle seuns hulle uit? Daarom sal hulle julle regters wees. Maar hoor nou vers 20, is my wonderlike vers. Hoor vers 20. Hy sê maar, dis Jesus aan die woord. Hy sê maar, as ek deur die vinger van God die duivels uitdryf,
dan is die koninkryk van God waarlijk bij jullie gekomen. Wat sê dit voor mij en voor jou? Dit sê voor mij dat ik en jij aan een koninkryk behoort, waar die gezag van die Heere groter is als die gezag van Satan. Groter is als die versoekingen van Satan. Groter is als die werkingen van die duivel. Ons behoort aan een koninkryk waar God een beheer is van. En ik ga het aanhouden vir jou sê, jy moet my glo, jy moet het aanvaar, want God is een beheer van hier die wonderlijke koninkryk waarin ek en jy behoort. Ons is geboren om oorwinnaars te wees. Ons is, want die apostel Paulus skryf het vir my baie duidelik, en dit kan nie anders te gebeur nie. Al kom verandering as ek en jy in die koninkryk ingaan. Daar kom verlossing, daar kom bevrijding, daar kom oorwinning, daar kom een losmaking van die wereld, want ek word nou in een nieuwe koninkryk in oorgebring. Een koninkryk van liefde. Kom, ek lees het vir jou, dat jy kan verstaan. Ek lees het gauw vir jou. Ek lees het gauw vir jou. Ons gaan nog baie praat oor die koninkryk, maar ek wil jy moet verstaan, dat die koninkryk van God een werkelijkheid is. Die Bybel sê, hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis in ons oorgebring het, in die koninkryk van sy seun, van sy liefde, in wie ons die verlossing het, deur sy bloed, namelijk die vergifnis van ons sondes. Jy kan nie in die koninkryk van God inkom, en die selle bly, as wat jy was nie. Dit is onmoontlik. Ek was in die mag van duisternis, die Heer het my oorgebring na die koninkryk van sy seun, van sy liefde toe. Die liefde van God het my vrygemaak. In Christus Jesus is ek verlos, want ek is voor die grondlegging van die aarde, is ek uitverkore, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. In 'n koninkryk van nummer 1, liefde. 'N koninkryk van nummer 2, redding, bevrijding, geluk, vrede, blijdskap, waar Jesus Christus is, is al hier die tekens teenwoordig. Toe ek in die koninkryk van lig inkom, het God my haat uit my lewe uit verwyder. Dis 'n sigbare teken. Toe ek in die koninkryk van God inkom, het God my siel gered van al my sonde. Dis 'n sigbare teken. Toe ek in die koninkryk van lig ingestap het, het die Here my begin verander na die beeld van Christus. Dis 'n sigbare teken. Nou, hoe verstaan ek nie dat mense sê dat die koninkryk van God nie nou hier is nie. Dis vir hiernamaals. Waarvoor het Jesus gesterf? Om my vry te kry, om my in te bring in 'n koninkryk waar daar krag is, waar daar oorwinning is, waar hy regeer in my lewe. En is sigbare tekens, sigbare tekens. Ek het verander van nag tot dag. Almal het gesien, ek het verander. Hoekom? Want as jy in die koninkryk van God inkom, en jy is uitverkies daar om daar te wees, en as jy inkom in die koninkryk van God, is daar 'n oombliklike manifestasie, wat jou uit duisternis tot binnenin, die koninkryk van God inbring. Dat is een manifestatie. Ek sê nou, dat hier die setel in die koninkryk wat ek beklee, is een wonderlike plek, is een wonderlike setel. Ons sit in hemelse plekke. Die Bybel sê in Efesiërs 2 vers 6, ons is saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. Halleluja! Ek is in die hemele opgeneem, ek sit in die hemele in Christus Jesus. Daar is 'n wonderlike ou Pinkster koortjie wat ons altyd sing. En hy is as volg, en ek is nie 'n sanger nie, jy moet my nou nie oordeel oor my sang nie. Maar ek gaan dit net sê, ek gaan dit nie eens probeer sing nie. Ek het eendag probeer sing in die kerk, toe sê die organiste vir my, preek maar, dis beter. Goed, daarom preek ek nou maar net eerder. Toe ek in die koninkryk van die Heer ingekom het, het daar een nieuwe lied in my hart gekom. The sins I used to do, I do them no more. I've been changed by love divine. Glory, glory, Christ is mine.
Ek is nie meer dieselfde nie. Ek kan nie meer dieselfde wees nie. Ek is verander. Ek is uitgeruk onder die mag van duisternis. Eers sit jy in die kroeg. God ruk jou daaruit tot binnen in die hemelse koninkryk. In Christus is daar nie 'n kroeg nie. In Christus is daar nie 'n borrelstoer nie. In Christus is daar nie 'n dobbelhuis nie. Kan ek verder gaan? In Christus, in sy koninkryk, is 'n heilige koninkryk, is 'n wonderlike koninkryk. En ek nooi jou vanaand uit. Kom ek en jy word deel van hierdie koninkryk van vrede, van rus, van oorwinning, van verlossing, van krag, van heerlikheid. As die Heer my lewe spaar, môre aand gaan ek verder. Môre aand gaan ek verder met jou gesels. En ek glo met my hele hart en siel, die Here gaan hierdie koninkryk so aan ons verduidelik, dat ek en jy op geen ander plek sal wil wees nie. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie, dat ek vanavond uitgevind het, dat daar toch tekens is, en wonders in die koninkryk van die hemel is. Toch waar God is, is daar redding, geneesing, verlossing, en groot liefde. Toch in die koninkryk van God, het die Heere my gebring na 'n plek toe, in die hemel, in Christus, waar ek in hom lewe, heilig, afgesonder, vir hierdie wonderlike koninkryk waarin ek lewe. En Heere, het ons opdrag gegee, gaan en preek, en sê vir die mense, die koninkryk van die hemele het naby gekom, en daar is tekens, duidelike tekens, Here, dat ons kan verander, deur die krag van die Heilige Gees. Ek dank jy daarvoor, ek bid vir elkeen wat na my luister, dat die Here hulle sal uitruk uit die duisternis koninkryk, en oorbring in die koninkryk van sy seun, van sy liefde, waar ons kan wees, dat daar nie trane moet wees, omdat mense ons harte vertrap en seermaak nie. Ek bid in die naam van die Here vir elkeen vanaand wat hartseer is, wat swaar kry, wat bloei as te ware, wat nie meer weet wat kan toe nie. Bring hulle in die koninkryk, want dit is waar u regeer, dit is waar u liefde te vind is, waar u regering is, waar u verlossing is, waar u voorsiening is. In Jesus naam, Vader, ek dank u daarvoor en ek eer u. Amen en amen.